Meyer hier van die Bittereinders en ons is natuurlik hier by Magnum Shooting Range waar ons mense kry om bietjie wapenvaardighede te leer en die basiese fondamente van vuurwapenhantering en natuurlik selfverdediging. Maar buiten die skiet en die wonderlike ding wat ons hier doen is daar iets beter en dit is die broederskap en die familiebond wat ons hier vorm met mekaar op gronde wat ons nie regtig baie goed ken nie. Hier is 'n grond ons moet leer ken en ons vaardighede uitbrei in die wêreld daarvoor en selfs ons jong mense kry op die punt te kom wat ons gemaklik raak met selfverdediging. Vaas daar ooit eendag in die toekoms daai geval moet wees dat jy weet wat om te doen. Die familie wat hier geskep word, die vriende wat hier geskep word, is merkwaardig. Mans wat hande skud, vrouens wat drukkies gee, dis 'n regtig 'n pragtige sig van 'n familie wat hier by mekaar staan. Ons het 'n lekker inleiding gehad vir almal vanoggend met wat nog nooit geskiet in die ouens wat al geskiet het, maar wat nog nie seker is oor hulle tegniek nie. So ons het lekker die ouens daar uitgelê met die gebeure dat elkeen kan voel het, hoe hy hulle grepe, hoe hulle moet staan, hoe hulle moet mik, hoe hulle moet asemhaal, alles met hulle deurgaan, dat hulle gemaklik voel met die gebeure. Toen ons hulle bietjie laat skiet self ook, toe van die manne gekom wat al bietjie geskiet het, ons vat hulle ook maar net deur alles, kyk of hulle tegniek reg is. Die ouer manne wys hulle bietjie van die tegnieke van die ou SAW, hulle dra bietjie daai kennis oor. En dan is daar natuurlik die klanke wat jy seker al op hierdie video gehoor het, die LM5 hieronder. Ja, ek sê vir julle, dit is 'n ander lekker ding om mee te skiet. Dit is lekker om te sien hoe die ou manne wat op die grens was ook weer so nostalgies raak as hulle met daai geweer in die hand is. Natuurlik is die teiken voor jou, op die teiken reflekteer dit hoe jy skiet en waar jou plasings is. En dit wys ook wat kan gebeur as hy ooit in daai situasie moet wees. Waar is die nodige plekke waarna hy moet kyk wanneer ou jou teiken geïdentifiseer het en die rigting waarin jy moet vuur as dit ooit in jou pad moet val. Wat 'n wonderlike byeenkoms is, dit is 'n plek van adrenalien, dis 'n plek van nederigheid, dis 'n plek van intimidasie, maar dis tog iets waarvoor ons nie bang is nie, dis iets waarin ons gewoond is. Ons moet hom nog net leer ken en dan vat ons hom vas. Klink dit nie soos vryheid nie, dit is wonderlik. En jy moet eintlik die mense se gesigte sien as hulle hier, as hulle klaar met hierdie LM5 geskiet het, van die ou manne wat op die grens was, wat ook hier sou kon skiet. En hoe dit wel is om weer 'n bietjie met die ou gewere te kan skiet, jy weet, dit is regtig lekker. Ons het nou 'n bietjie braai met almal gesels en dan ook 'n bietjie 'n hele sessie hê waar ons vir hulle inleiding gaan doen en basiese demonstrasies gaan doen van skadebeheer. Ons gaan 'n bietjie daaroor ook praat. Ons wil net nou eers al die lekker prettigere uit die pad uitkry dat almal hulle lood dosis vir die dag inneem. Alright, of ideal, kom ons met ideal. Ons manne hier by die Bittereinders het natuurlik heel laaste ons beurt gehad en dit was absoluut 'n belewenis om saam met jou broer te kan staan, wat saam met jou op die straat te staan, op 'n skietbaan en mekaar uit te toets en onsself te geniet. Wat 'n wonderlike tyd, wat 'n broederskap is gevorm daar op hierdie grond waar ons nou staan. Ek sal elke liewe een aanbeveel, dit hoef nie by ons te wees nie. Raak betrokke met opleiding. As jy kan en jy is 'n ouer man en jy wil opleiding gee, kontak ons. Ons sal geen waarde in die land is en ons moet 'n netwerk begin opstel van jong manne wat honger is vir opleiding en ou manne wat daai kennis het wat dit wil oordra. So skiet daar soos hierdie is 'n lekker ding. Dit is nie net 'n vergadering waar daar klomp toesprake is en hier word niks gesê vandag nie, net opleiding. Dis lekker om eenders denkende ouens bymekaar te kry. Dis redelik belangrik om agter te kom vandag dat baie van ons mense ongemaklik is met vuurwapenhantering en dat dit 'n veld is wat mense nog nie ken nie. En dat ons op 'n punt moet kom wat ons mense konstant op hierdie in hierdie situasie sit op 'n skietbaan vir 'n voorbeeld dat hulle gewoond raak hieraan en vriende raak met hulle vuurwapen leer ken en dat hulle weet dat dit 'n ding is wat hulle kan beskerm en iets wat hulle lewe vir hulle self nog kan hou. Kom ons leer hierdie goeders ken, kom ons raak bevriend met 'n skietbaan en 'n vuurwapen in jou hand. En laat 'n gemaklike ding raak in plaas van 'n ongemaklike situasie. Vir al die Facebook warriors wil ek ook maar net sê, hierso is daar om goeie veiligheid, dis nie net ons jong manne nie, ons het ou manne hierso soos om Frik, Wentzel van Bastion, wat baie pynlik is op veiligheid, so hy hou ons mooi in toom hierso. Ek wil regtig aanbeveel dat elke weer van julle gaan kyk na wat hulle doen, dis fantastiese werk, dis 'n goeie volksman, wat al vir klomp jare lank ons manne oplei. Asseblief julle, as julle kan, kom na Magnum United se skietbaan, dit is regtig fantasties. Die fasiliteite hier is topgehalte. Dis regtig hier is 'n plek waar jy moet kom en dis ons tipe mense. Hulle het ons op die heel laaste nippertjie. Ons is die vorige skietbaan het letterlik 9:30 die aand donderdag op ons gekanselleer. En ja, met dit wil ek beëindig. Versterk jou geestelike wapen en versterk jou fisiese wapen. Ons moet begin regmaak. Bou die muur, maar hou die swaard in die ander hand. Kry jouself reg. Moenie net bid nie, dit is fantasties om te bid en is goed en is nodig, maar kry jouself ook reg
Beëiwer jouself by die volksaak fisies ook. Kry jouself reg, bring jou gesin. Maak seker dat jou vrou en jou kinders kan skiet. En daarmee wil ek net dankie sê vir alkeen wat gekyk het. Asseblief deel hierdie boodskap. Kontak ons, raak betrokke by die Bittereinders. Ons wil meer en meer van hierdie doen. En hoe meer mense ons ondersteun, hoe meer mense sê hulle wil help met opleiding aanbied. Meer skietbane sê ons kan by hulle gaan skiet. Meer mense opleiding wil ontvang, hoe beter en hoe groter kan ons gaan. En hoe meer kan ons hierdie waarde wat ons hieroor vandag gepraat het oordra aan ons mense. Dankie vir alkeen. Indien enigiemand vorentoe belangstel daarin, kontak ons by die Bittereinders en word deel van hierdie familie, word deel van hierdie vaardighede, kom toets jou self uit. Ons sien jou daar.